Ek groet jou vandag in die kosbare naam van ons Here Jesus Christus. Ek wil die Here loof, eer en prys vir die voorreg om saam met mekaar 'n pad te kan stap en natuurlik baie baie belangrike wysheid met mekaar te kan deel en dit wat die Here op my hart lê, jou ook te vat na die volgende stap en afdeling van jou geestelike groei saam met die Here, jou diepere vlak wat jy saam met die Here beweeg natuurlik in gees. Dankie vir die voorreg om ook dit wat die Here op my hart lê nou met jou te kan deel en ek voel altyd welkom en vry om te vra as jy iets nie verstaan nie en ek gaan van hierdie geleentheid gebruik maak om net 'n paar punte uit te wys wat baie sterk op my hart gelê word om met jou te deel wat aan die ander kant van hierdie voice note sit. En ek nooi jou uit om 'n pen te vat, 'n papier nader te hê en natuurlik jou Bybel nader te skuif en soos ons deur hierdie punte werk, is jy welkom om hierdie voice note wat ek nou na jou toe stuur te stop en te lees deur die skrifte wat die Here op my hart gelê het, daardeur te werk en as jy dit 100% verstaan na die volgende punt toe te beweeg. Dis vir die Here verskriklik belangrik dat die grond goed voorberei sal wees voor die bevryding natuurlik gedoen word en baie baie belangrik, jy moet opreg van hart wees. Jy moet bereid hier waar ek en jy nou gesels, jy moet bereid wees om te sterf vir God en sy koninkryk. So opreg moet jy in jou lewe wees en jy moet verstaan dat dit 'n baie baie groot besluit en keuse in jou lewe is. Om te begin, die eerste punt wat die Here op my hart kom lê is om te verstaan, sodat jy wat aan die ander kant van hierdie voice sit, 100% sal verstaan wat beteken dit om te bekeer. Om te bekeer beteken om jouself as 'n heilige offer natuurlik vir die Here te gee, om jou sondes te erken, te bely en daarvan af te distansieer en 100% in gehoorsaamheid jouself vir die Here te gee. Baie belangrik, die Here gee drie skrifte wat ek baie sterk op my hart druk wat ek graag met julle wil deel. Die eerste skrif wat die Here vir my gee is om die betekenis vir julle uit te klaar van hierdie groot besluit is ons moet verstaan en ons moet weet dat die woord sê as jy jouself nie kan verloon nie, kan jy Jesus Christus nie volg nie. So dit is een van die grootste lyne wat die Here in die Bybel trek. God homself trek hy lyn in die Bybel en jy moet 'n keuse maak. Gaan jy jouself verloon? As jy jouself nie kan verloon nie, die eie ek moet totaal en al afsterf en Jesus Christus moet aan alles in jou lewe eerste wees. Verstaan jy? Dis hoekom ook die hoofrede hoekom Satan uit die hemel uitgewerp is wat hy ten opstand en hoogmoed teenoor Vader gekom. Hy wou nie onder God se gesag knie buig nie en Vader het hom uit die hemel uit werp, hy en 'n derde van sy engele en hulle het soos 'n bliksemstraal natuurlik op hierdie aarde neergeval. So die eerste lyn, die eerste keuse en besluit wat jy moet neem is as jy jouself nie kan verloon nie, kan jy Jesus Christus nie volg nie. Dis 'n lyn wat die Here in die Bybel trek en jy moet besluit en jy moet weet dis 'n keuse wat jy maak. As jy jouself nie kan verloon nie, kan jy Jesus Christus nie volg nie. Baie belangrik en ek gaan nou die skrifte ook gee wat daarmee gepaard gaan. Dan die volgende punt wat die Here op my hart gedruk is as enige iets vir jou belangriker is as Jesus Christus kan jy hom nie volg nie. En dit sluit nou jou ma, jou pa, jou broer, jou suster, jou man of jou vrou, jou kinders, jou geld, jou huis, jou karre, vertaai enigiets, as enigiets vir jou belangriker is, as Jesus Christus kan hom nie volg nie. Dit is nog 'n lyn wat God in die Bybel trek en die Here gee vir my drie skrifte om dit wat ek nou te sê het ook natuurlik met julle te kan bevestig. Die eerste skrif is Lukas 14 vers 25 tot 33. Lukas 14 vers 25 tot 33. Dan die volgende skrif is Matteus 10 vers 37 tot 39. Matteus 10 vers 37 tot 39 en dan Matteus 16 vers 24 tot 26. Matteus 16 vers 24 tot 26. Dit is baie baie belangrik dat jy sal besef en weet waaroor bekering gaan. As jy jouself verloon en jy gee jouself as 'n heilige offer vir God, dan gee jy jouself 100%. Baie mense wil die Here 80% dien en die ander 20% wil hulle nog steeds in beheer wees. Hulle wil self God speel, self besluite maak. Verstaan jy daar, hulle dien die Here tot daar waar die plaat vir hulle warm word. Dan sit hulle vir die Here in die kas en dan wil jy self probeer God speel. Die Here verwag 100% offer van jou kant af, gehoorsaamheid van jou kant af. En dit bevestig ek uit die skrif uit in Romeine 12 vers 1 tot 5. Romeine 12 vers 1 tot 5 verwag die Here van ons om onsself 100% offers aan die Here te gee. So as jy jouself verloon, jy kom tot bekering, jy erken, bely en distansieer van die sondes in jou lewe en jy gee jouself as 'n heiliger van God, dan sterf jy in jouself. God doop jou met die Heilige Gees. Hy vul jou met sy Heilige Gees en dan
vorm jy deel, dan word jy deel van die een lichaam van Christus. Baie belangrik, een lichaam van Christus, baie mense noem het die bruid van Jesus, ek noem het die geestelike volk van God, omdat enige persoon, of hy wit, bruin of zwart is, of hy Afrikaans, Engels, Soto of Zulu praat, enige persoon wat hulle hart vir die Here Jesus Christus gee, word deel van die een lichaam van Christus. En daai skrifte kan julle natuurlik lees, in 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31, dit is die een lichaam van Christus, 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31. Nou baie belangrik, as jy in jouself gesterf word, word jy deel van daai geestelike lichaam. Om 'n Christen te wees is nie 'n one man show nie. Ek sê dit weer, om 'n Christen te wees is nie 'n one man show nie. Jy sterf van jouself, jy word deel van die bruid van Jesus, die een lichaam van Christus, die geestelike volk van God. En baie belangrik, God sê in 1 Korintiërs 12 vers 26, as een lid ly, lei almal saam. Vertel jy, so daar waar jy deur moeilike beproewings en verdrukking gaan, daar waar jy ondersteuning en gebed nodig het, wat jy ook maar deur aanvalle gaan, want hoe nader ons kom aan Jesus Christus, hoe nader ons beweeg aan Jesus Christus, hoe meer word ons aangeval, en dit waar ons hande vat. Vertel jy, dit is daar waar ons daar is by mekaar, vir mekaar bid, mekaar ondersteun en bemoedig, en net hande vat, en ons is allemaal na dieselfde plek op pad, die in ons oos gefokus op die dinge van die hemel, en dit is baie belangrik. Dit is ook wat Kolossense 3 vers 2 tot 6 vir ons lees, dat ons oë moet gefokus wees op die dinge van die hemel, ons oë moet gefokus wees op Jesus Christus die hele tyd. Kolossense 3 vers 2 tot 6, baie belangrik. So as jy gesterf het in jouself, jy deel geword van die geestelike lichaam van Jesus Christus, die een lichaam van Christus, baie belangrik, dit is 'n geestelike lichaam, jy kan dit nie sien nie. Baie belangrik, jy glo in die Heilige Gees, kan jy die Heilige Gees sien? Nee, Koert, ek kan nie die Heilige Gees sien nie. So moet jy ook besef en weet, dat Satan kom na jou toe in gees. Efesiërs 6:12, ons vyand is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke bose mag in die lig. En dit is baie belangrik, dat jy die geestelike aspek van ons Christen geloof sal verstaan, en dit is ook waar die een lichaam van Christus inkom. Almal wat deel is van daai een lichaam van Christus, of jy oor see bly in Amerika, of jy in Suid-Afrika bly, of jy in Windhoek bly, en of jy in Israel bly, almal wat die Heilige Gees ontvang het, vorm deel van die geestelike lichaam van God. 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31, baie belangrik. En natuurlik, as jy in Jesus Christus gesterf het, hy vul jou met die Heilige Gees, dan ontvang jy van die 9 gawes van die Heilige Gees. 1 Korintiërs 12 vers 1 tot 11. 1 Korintiërs 12 vers 1 tot 11, daar is 9 gawes van die Gees, jy ontvang van die gawes, en dit is baie belangrik, dat jy ook jou gawes sal uitleef na buiten toe, dat die Here ook met jou sal stuur en jou gebruik vir die werk wat hy jou opgeroep het, baie belangrik. Dan, nog 'n punt wat die Here na my toe gebring het, om die erns van jou bekering, die hoe ernstig dit is, aan jou op te draan, vir jou te leer hoe ernstig daai besluit is, kan jy gaan lees, jy kan die volgende skrifte neerskryf, 2 Petrus 2 vers 20 tot 22, en dan Hebreërs 6 vers 4 tot 6, Hebreërs 6 vers 4 tot 6, en dan natuurlik Hebreërs 10 vers 26 tot 31, daar sal jy besef, en jy sal agterkom hoe ernstig hierdie besluit in jou lewe is. Verstaan, jy kan nie van Godse genade grap gemaak en veral as jy die volle waarheid ontvang, onthou jy wat deur die bevryding werk, as jy die volle waarheid, die ekte suiwer evangelie van Jesus Christus ontvang het, die verskil tussen jou en enige ander sondaar hier buite, kan God weet jy die waarheid ontvang. Dis die verskil. Ander mense wat in sonde lewe het nog nie die volle waarheid ontvang, jy het die sonde die volle waarheid ontvang. En ongelukkig, daar's baie mense wat wel tot bekering kom, wat wel die ekte suiwer evangelie van God ontvang, dan nog steeds volhard in sonde, terugval in sonde, omdat hulle swak is in geloof, en baie mense wil die Here dien, vandag wil hy iemand vermoor, vanavond wil hy om verskoning vra, die dag van môre wil hy rondslaap en rondhoer, en dan wil hy môre aand wil hy om verskoning vra, die dag daarna wil hulle dwelms gebruik, hulle wil dagga rook, en hulle wil ander mense haat, dan wil hulle weer kom en om verskoning vra, en dan die dag daarna wil hulle betrokke maak by afgodsdienst, soos vrymeslaarry en oproep van voorvadergeeste rituele, en daai selfde aand wil hulle weer om verskoning vra. Die dag daarna wil hulle vrou verkrag, of hulle wil iemand vermoor, sonder wil hulle nie hulle sabbatdag heilig nie, hulle wil in besighede sit, in restaurante, en hulle wil
op spoor staan nie, ons sit in spoor kyk, op die einde van die dag, jy weet wat, daar is een groot verskil as jy weet wat son is, en jy gaan tart Godse genade uit, en daar is een verskil as jy dit onkundig doen, omdat die woord van waarheid nog nie na jou toe gekom het, en dis hoekom die kees, die besluit is so belangrijk is, en dis hoekom die drie skrifte, daar is die 2 Petrus 2 vers 20 tot 22, Hebreërs 6 vers 4 tot 6 en Hebreërs 10 vers 26 tot 31. Dit is verskrikkelijk belangrijk dat jy sal staan op die woord van God. Dis God wat sê, heilig jou Sabbatdag en dat jy dit sal respecteer. As ek en jy nie vir die Here opstaan nie, wie gaan opstaan vir die Here? Ons is kinders van die Here en ons ontvang natuurlijk dieselfde heilige gees as wat die Jood en die Nie-Jood. Daar niemand is niemand voor nie. Verstaan jy, Israeliet ontvang precies dieselfde heilige gees wat ons ontvang. Ons ontvang precies dieselfde gees, heilige gees wat Jesus ontvang het, Paulus, Petrus, Stefanus, Filippus, Jakobus, ons ontvang precies dieselfde heilige gees en ons moet Godse woord natuurlijk gehoorsaam, baie, baie belangrijk. Ek wil weer eens die ernst daarop sit, dat jy moet bereid wees in jou leven om te sterf vir die koninkryk van God. Dit is verskrikkelijk, verskrikkelijk belangrijk. As ons kyk ook slegte goed gebeur soms met goeie mense, as ons kyk wat het in Jesus' leven gebeur. Jesus het nie verdien om te sterf nie. Hy is gekruisig, hoekom? Omdat hy die waarheid gepraat is en deur wie? Deur sy eie mense. As ons kyk wat het in Job's leven gebeur, al die beproevings en verdrukking en noodlot wat hom getref, as ons kyk wat het in Josef's leven gebeur, wat het in Daniel's leven gebeur, soms gebeur al slegte goed met goeie mense en ons moet kan sterk staan, ons moet bereid wees soos Jesus Christus, as jy jouself as heilige offer vir God gee, dan moet jy bereid wees om te kan sterk vir die koninkryk van God, indien die Here dit sou van jou verwag. Verstaan jy die woord sê ook, ons sal gehaat word deur die wêreld, want ons is nie meer deel van die wêreld nie, en natuurlik hoe nader ons kom aan Jesus se wederkoms, hoe meer sal ons gehaat word, en sal een mens, daar sal mense wees wat vermoor word, omdat hulle glo in Jesus Christus, omdat hulle opstaan vir die Christen geloof. So jy moet opreg van hart wees, ek sê nie, jy gaan sterf vir die koninkryk van God, die God het miskien totaal en al, een ander doel en een rede vir jou leven, maar dit is hoe opreg jy van hart moet wees, baie, baie belangrijk. Dan, nog een punt wat die Here op my hart kom lê, is die hele geval van beproevings en verdrukking waardeur jy moet gaan. Jy moet verstaan en jy moet weet, dat as ons kyk na 1 Petrus 1 vers 6 en 7, baie belang wat die Here ons leer van beproevings en verdrukking, as jy lees in 1 Petrus 1 vers 6 en 7, sê die Here vir jou, jy sal soos goud gesuiwer word, jy sal deur allerhande beproevings en verdrukking gaan, maar wie eendag volhou, sal natuurlijk reg wees as Jesus Christus kom. Baie belangrijk, die seun van die mens, Christus, die Seun van God, is ook deur beproevings, en dit kan jy lees in Matteus 4, en dit is baie belangrijk, beproevings en verdrukking gaan jy hee, hoe nader jy kom aan Jesus Christus, hoe meer kan jy aangeval word, en Satan kan jou op enige manier aanval, hy kan jou deur jou man aanval, deur jou vrou, deur jou kinders, deur jou broers, jou sisters, jou ouers, deur jou finansies, deur jou gezondheid, deur jou werk, deur jou vriende, vriendinne hier buiten, Satan kan deur enige kanaal aanval, en jy moet natuurlijk dit kan identificeer en in geloof in gebed het voor die Here sit en het teenstaan in gebed. Baie, baie belangrijk. Die skrifte wat die Here vir my gee om weer eens op beproevings of verdrukking, skrifte wat die Here dit bevestig is 1 Petrus 1 vers 6 en 7, 1 Petrus 1 vers 6 en 7 en dan ook Matteus 4 waar Jesus in die woestijn deur Satan ook maar beproef is en dan natuurlijk 2 Korintiërs 10 vers 17 en 18, daar sal jy lees, 2 Korintiërs 10 vers 17 en 18 dat die Here sê, as jy roem moet jy in die Here roem, die een wat die beproeving weerstaan is nie die een wat homself prys nie, maar die een wat deur die Here geprys word, so beproevings of verdrukking gaan jy hê, dit is ook maar alles deel van jou, verstaan jy, dit is alles deel van jou geestelike groei, tugte, regwysing, vermaning, dit is alles deel van jou geestelike groei in verhouding saam met die Here Jesus Christus, en ja, God is die pottebakker, ons is die klei, hy vorm en maak ons soos hy, ons wil hê alles tot lof en eer van sy koninkryk, baie, baie belangrik. Nou gaan ons naar die volgende punt toe, die stem van God. Nou dit is verskriklik, verskriklik belangrijk. Die woord sê, my skape sal die herder sy stem kan hoor. My lieve broer en sister, dit staan in die Bybel om die boek vol te maak. Dit is verskriklik belangrijk, dat daar waar jy in suiwerheid en heiligheid gekom het, siel, gees, vlees, verstand en hart, en God jou gedoop met die Heilige Gees, dat jy die stem van die Here in jou hart sal hoor, van sal onderskei. Nie dit by jou mond uitspreek nie, want lewe en dood is in die mag van die tong, Spreuke 18:21.
Maar als jij met God praat, dan praat je met die Here in jou hart. Verstaan je in jou geest, in jou gedachten. Jij vraagt voor God de vraag. En in geest moet jij antwoord van die Here af kan terug ontvangen. Baie mensen sê dit is een gedachte. Baie mensen sê dit is een stem wat in hulle harte met hulle praat. En jij moet vragen voor die onderscheiding en je moet luisteren. Vraag in geest. En in geest moet jij antwoord kan terug ontvangen van dit wat je die Here gevraagd. Baie belangrijk. Als die stem stil is, is dit een van drie dingen. Jy het nooit die Heilige Geest ontvang nie. Dit kan ook een beproeving of verdrukking wees wat jy deurgaan, wat Satan dadelijk recht toegeëien het of gevraagd om jou stem weg te hou, om jou stem stil te maak, zodat jij in jou geloof en twijfel en ongehoorzaamheid kan terugvallen in sonde. Verstaan jy, dit wat Satan wil hê, hy wil hê jy moet in ongeloof val, hy wil hê jy moet twijfel, moet dit nie toelaat. As ons doen wat die woord van God van ons vra, en jy is oprecht en eerlijk met jou sondebelydenis, God vergewe jou volgens die belofte van 1 Johannes 1 vers 9, en hy vul jou, hy doop jou met die Heilige Gees, en daar is een van die beloftes, Jesus het juist die vloek aan die kruis geword, zodat ons elke zin en belofte van God kan ontvangen. En in Jesus Christus sterf ons. In Jesus Christus sterf ons en ons wordt opgewekt door die kracht van die Heilige Geest. Vertel je, in ons leven die eeuwige lig en waarheid van die Heilige Geest. God het eiendomsrecht oor elk kind van ons. En dit is baie belangrijk dat we samen met elkaar een pad sal stap en sal mekaar help en bijstaan en bid vir mekaar vir die onderscheiding dat je in jou geest natuurlijk die stem van God kan hoor, in jou hart met God kan praat. Die skrifte wat het bevestig is Johannes 10 vers 3. Vers 16 en vers 27, Johannes 10, vers 3, vers 16 en vers 27, baie belangrijk. Die woord is ook baie belangrijk, wat die Here sê, nie allemaal wat vir my sê, Here sal in die Koninkryk van God ingaan nie. Daie dag sal baie mense sê, maar Here, ek het in jou naam geprofeteer, ek het in jou naam demone uitgedryf, ek het in jou naam handes op siekes gelê, dan gaan die Here omdraai en sê, gaan weg van my af, ek het jou nie geken nie, hoekom? Want die kaal word van die koning geskei deur die stem van God. Baie belangrijk, as jy die geest van God ontvang, moet jy jou opdrag van die Here af ontvang. Vertel jy, hoe moet die Here jou uitstuur? Hoe moet hy jou opdragte gee? Hoe moet jy om deel maak van jou lewe, van jou besluite, as jy dan nie eers met God 'n verhouding kan hê nie? Vertel jy, as jy nie eers God se stem kan hoor in jou hart nie, jy kan net sowel buiten in jou tuin instap, een groot klip vat om skoon was en in jou sitkamer sit en dan maar die klip aanbid en dien, want hy praat ook nie met jou nie. Vertel jy, dis ook om dit baie belangrijk. Ons dien een lewendige, almachtige, allerheilige God en jy moet maar hy almachtige, levendige, almachtige, heilige God moet jy een verhouding kan hê. Dit is een geestelike kracht, die Heilige Geest is een geestelike kracht wat voor deel van jou leven is en wat saam met jou jou pad lê en waar die Here jou opdragte kan gee, jou kan stuur en dat die Here ook vir jou wysheid mee kan sien en dat jy hom kan deel maak in jou finansies, jou huwelik, jou gesin en jou werk en die pad vorentoe dat jy die Here kan deel maak. Dit is verskriklik belangrijk. Dan, nog een punt wat die Here op my hart gelê het, is weeklikse sondebelydenis. Verstaan jy, die woord sê jy nog net daarin gedink dat jy klaag sondag, soms, ons is swakkelinge en ons is sondaar, verstaan jy, die gees is sterk, maar die vlees is swak, en soms sê jy dinge wat jy nie moet doen nie, soms doen jy dinge, verstaan jy, in ongeluk, verstaan jy, baie keer sê jou en doen jy dinge, en jy weet, jy stel die Here te leer, en dis vir die Here baie belangrijk, dat jy weekliks sondebelydenis sal doen, en dis waar die gebed na jou bevrijding inkom, wat jy in jou Bybel kan hou, wat jy weeklik deur die gebed na jou bevrijding kan werk, en so bly jy in suiwerheid en heiligheid vir die Here. Onthou die genade van die Here Jesus Christus is elke dag daar vir jou, die bloed van die lam is elke dag daar vir jou, en Kolossense 1 vers 13, sê die Here, Kolossense 1:13 sê die Here dat hy het jou uit die duisternis uitgeruk, jou onder die heerskappy van sy seun Jesus Christus geplaas, die seun wat hy lief het, verstaan jy, hy gee vir ons die mag om op slange en skerpioene te trap, hy gee vir ons die mag om bose magte uit te dryf, verstaan jy, en dit is baie belangrijk dat jy daai gesag sal vat, jou nou sal maak, maar beweeg jy dit uit in suiwerheid en heiligheid. Ek ook al in my paar jaar van bevryding en bedieningslewe hier buite het ek ook maar baie foute gemaak en opgestaan en so die Here my gevorm en tot waar ek vandag die kennis en die wysheid het om dit natuurlik vir ander mense te kan deel. So gereelde weeklikse sondebelydenis is verskriklik belangrik in jou verhouding en jou geestelike groei saam met die Here Jesus Christus, baie belangrik. Dan
Lees jou Bijbel, baie belangrik, jou Bijbel, as jy kyk na jou lichaam bestaan uit 'n siel, gees en 'n vleesheid. Hoe kyk jy na jou vlees, na jou lichaam, deur gesond te eet en ordentlik water te drink, te kyk na jou lichaam, maar hoe kyk jy na jou siel en jou gees, deur om Bijbel te lees? Verstaan jy, as jy Bijbel lees, dan voed jy jou gees, jy voed jou siel met die woord van God, want die Bijbel sê ook, jy sal nie net van brood lewe nie, maar van elke woord wat uit die mond van God kom. En dis hoekom, om jou Bijbel te lees, om tyd saam met die Here te spandering gebed en die leer van die Bijbel verskriklik belangrik is dat jy kan groei in die woord en dat God ook deur die woord jou kan versterk, baie belangrik. Dan baie belang wat vir die Here ook belangrik is, is die dra van die wapenrusting. Efesiërs 6 vers 10 tot 18 sê die Here ons moet die wapenrusting kan dra. Ja, jy moet dit kan uitleef ook. Verstaan jy die wapenrusting het 'n vleeslike gedeelte dat dit waar die helm van verlossing en die borwapen van geregtigheid en die gordel van waarheid. Verstaan jy moet die waarheid kan praat, maar jy moet onthou dat jy ook geestelik daai wapenrusting aantrek. So verstaan jy trek hom geestelik aan ook in gebed hardop en dit bewaar jou siel en jou gees. Dis hoekom die wapenrusting daar is, omdat daar baie aanvalle in die geestesrealm op jou gespits is dit baie belangrik dat jy die wapenrusting elke oggend sal aantrek, elke aand en ten minste een keer 'n week as jy sondebelydenis doen, toe die plek sal skoon maak waar jy gewoonlik bid vir die engele vra om alles te suiwer, te heilig, dan die ou wapenrusting uit te trek en natuurlik vir die Here in geloof weer te vra vir 'n splinter nuwe wapenrusting, omdat ons in groot geestelike aanvalle hier buite is en ja, jou wapenrusting word ook beskadig, jou geestelike wapenrusting en dis hoekom, onthou net een ding, jy kan nie die wapenrusting in gees aantrek, maar jy sit en beweeg uit en jy vertel leens hier buite of jy lewe in sonde nie. Vertel die een hand was die ander hand, vir elke aksie is daar 'n reaksie en dis baie belangrik dat jy die Bybel in praktyk op jou lewe sal uitleef en saam met jou sal vat en natuurlik jou lamp sal volg en die lig sal laat skyn uit jou lewe uit, baie belangrik. So die wapenrusting is kritiek en baie belangrik, juist omdat baie mense mediteer uit hulle liggaam uit, hulle mediteer, gaan in gees uit hulle liggaam uit, en in die geestesrealm bind hulle met mense met astrale projeksie, hier is baie boosheid, baie okkultiese manifestasies in die geestesrealm, en dinge wat mense doen, wat siek en pervers is en boos is, wat van Satan afkom, en dis hoekom die wapenrusting verskriklik belangrik is om aan te trek, maar dit beskerm natuurlik jou siel en jou geestes area, en vandaar af vraag jy ook vir engele vir beskerming, Psalm 91:11, en jy vraag ook vir die Here om die muur van vuur om jou te wees, Sagaria 2 vers 5, so daar is alles wapens in die gees wat jy vra, en ook die bloed van Jesus wat jy oor jou pleit, dit is verskriklik belangrik, dit is alles wapens wat ons gebruik in gees, baie belangrik. Dan, gehoorsaamheid is die kernpunt van disipelskap. Jy moet die Bybel in praktyk kan uitleef. Verstaan jy, die Bybel vir jou sê, jy mag jy haat het, die Bybel vir jou sê, jy mag jou Sabbatdag heilig, onheilig nie, jy mag jy moord pleeg, jy mag jy onsedelik leef, jy mag jy egbreek pleeg, mag jy oorspel, jy mag jy pornografie kyk, jy mag jy wraak neem, jy mag jy skinder nie. Die Bybel is jou kompas, jou riglyn en jou fondament om die ewige lewe te kan behaal, en daar is net een manier hoe jy God behaag, en dit is met gehoorsaamheid. Jy kan God nie met sonde behaag nie, verstaan jy, en dit is baie belangrik, dat gehoorsaamheid, dit is hoe jy die leerklim is met gehoorsaamheid, en God sal jou seën vir jou gehoorsaamheid, as jy natuurlik dit wat in die Bybel staan uitleef, dit in praktyk op jou lewe kan neerset. Help jy praat allerhande mooi praatjies met die Here in jou kamer, en as jy by jou deur uitstap of by jou hek, as jy twee verskillende mense nie. Vertel, jy kan byvoorbeeld in jou kamer vir Jannie en Pietie vergewe vir alles wat hulle vir jou doen, maar as jy by jou hek uitstap en jy sien hulle in die pad, dan maak jy of jy hulle nie sien nie, of jy vloek of skree hulle, of jy draai jou rug op hulle en jy behandel hulle baie swak en lelik. Vertel jy, dit is nie wat die Here verwag nie. Jy moet met jou, dit wat jy met jou mond bely, moet jy met jou hart ook kan glo. Jy moet die Here kan dien met mond en haar, verstaan jy, ongelukkig, hier is baie mense wat skynheilig is, wat hypocrites is, buitenkant lyk hulle lewens soos wit gepleisterde grafte, maar diep binne lê die doodsbene rond, verstaan jy, daar manifesteer die bose magte van Satan, en die Here verwag baie beter van ons as gesaafde kinders van die Here, om natuurlik die ligte en as direkte verteenwoordiger van God se koninkryk 'n voorbeeld te stel aan die wêreld, baie belangrik. So gehoorsaamheid, dis jou kernverhouding, gehoorsaamheid en geloof is die twee belangrikste woorde in die pad wat jy stap saam met die Here, baie belangrik. En dan baie belangrik, die Here waarsku ons
dat Jesus het nie die vrede gebring nie, maar die swaard. Nou, baie belangrik, ek het nou gesê dat Satan kan jou aanval deur enige persoon, deur jou man, of deur jou vrou, deur jou broer, jou susters, jou kinders, jou ouers, jou werknemers, jou werkgewers. Satan kan jou deur enige kanaal aanval. En dit waar die Here dit bevestig in Matteus 10 vers 34 tot 36. Baie belangrik, Matteus 10 vers 34 tot 36. Daar sal jy lees dat Jesus het nie die vrede gebring, maar die swaard. Vertel, hy het tweedrag gebring tussen pa en seun, ma en dogter, skoonma en skoondogter, 'n man se eie huismense sal sy vyande wees. En dis baie belangrik. Die Here sê dit, Jesus Christus kom leer ons dit, om ons te leer dat jy op niks en niemand kan vertrou nie. Niks en niemand nie. Jy luister na een persoon en dis Jesus Christus. Jy luister na die Gees van God. Jy leen jou ore aan niks en niemand uit nie. En enige persoon kom lê ook nie natuurlik sy hande op jou as God natuurlik nie dit vir jou gesê het om dit te doen nie. Baie belangrik. Nog 'n skrif wat die Here my gee is, ja, nog een skrifie wat die Here vir my gee is Lukas 12 vers 51 tot 53, daar sê die woord ook dat jy onderling verdeeld sal wees, een huisgesin sal onderling verdeeld wees, 2 teen 3 en 3 teen 2, en al wat die Here Jesus Christus ons daar wil leer, dat Satan deur enige kanaal kan aanval, vertaal jy, en dis nie noodwendig, laat daar sonde, geestelike deure van sonde in die persoon, jou geliefde se lewe oop is nie, soms laat die Here sekere goed toe, omdat Satan dit aanvra, en jy moet dit natuurlik kan identificeer, en bid daarteen, het gaan ook oor, hoe jy dit hanteer, verstaan jy, dit is baie belangrik, so, ja, jy luister net na die Here, jy luister net na die Heilige Gees, jy het jouself verloor, jy is deel van die een liggaam van Christus, en jy kan niks in niemand vertrou nie, baie belangrik, dan as jy klaar, jou sondebelydenis gedoen het, jy was opreg en eerlik, dan kan jy nagmaal gebruik, Matteus 26 is waar as die nagmaal kan gebruik, vertaan jy of jy kan vir jou, jy kan daar die nagmaal gebruik, dit jy glo in dit wat het glo, wat die brood beteken, wat die wijn beteken, en natuurlik nagmaal gebruik, en jouself, hoe kan ek sê, gemeenskap het met die Vader, Seun en Heilige Gees, en dit wat Jesus Christus natuurlik vir ons aan die kruis beteken, het baie belangrik. So nagmaal, ek ook, tenminste, as die Here vir my wys uit die woord het, ek moet nagmaal hou, dan hou ek nagmaal, as ek so daaglik my Bybelstudies doen, as die Here vir my, as ek oopmaak en die Here wys vir my nagmaal, dan doen ek nagmaal, of wanneer die Here vir my wys, ek moet vas, dan vas ek. Vertel, baie belangrik, maak die Here baie deel van daai keuses, en natuurlik by jou kerk, as jy daar so ook nagmaal gebruik, maar natuurlik ondersoek jou hart, doen gereeld sondebelydenis voor jy van die nagmaal gebruik, sorg dat jy in heiligheid en geregtigheid voor die Here lewe, baie belangrik, dan iets baie belangrik vir die Here wat hy op my hart gelê het, is Jakobus 2 vers 14 tot 26, Jakobus 2 vers 14 tot 26, daar leer die Here vir ons in sy woord, dat dade gaan gepaard met geloof, en geloof gaan gepaard met dade, baie belangrik, die skrif, bring ook 'n vergelyking in met 'n liggaam, vertel jy wat vers 26, wat een vergelyking kom, wat die woord ons leer, dat een liggaam sonder asem is dood, so is jou geloof sonder die dade ook dood, so dit is baie belangrik, dat jy, dit wat jy glo, moet jy kan uitleef ook, verstaan jy, dit wat jy doen, moet jy in geloof ook kan doen, geloof en dade loop hand aan hand, verstaan jy, as jy sê jy is 'n kind van God, maar jy lewe in sonde, dan is die Gees van God nie binne jou nie, maar ja, daai skrif sal ek ook nou vir julle gee, baie belangrik, so, jou dade gaan gepaard met geloof, en jou geloof gaan gepaard met dade, Jakobus 2 vers 14 tot 26, baie belangrike skrifte, wat die Here vir my kom leer het, in die punt wat ek natuurlik op julle harte wil druk, dan nog een punt wat die Here op my neersit is, julle kan ook hierdie skrifte neerskryf, is Lukas 6 vers 46, Lukas 6 vers 46, daar sê die Here, wat help het julle noem my Here, Here, wat help het julle noem my Here, Here, en julle gehoorsaam nie my woord nie, so, baie belangrik, as jy glo in Jesus Christus, jy dien die God, die drie ene God, Vader, Seun en Heilige Gees, jy glo in dit wat Jesus aan die kruis verdien het, en jy glo ook die woorde wat Jesus Christus spreek, die woord sê, as jy die Here Jesus Christus waarlik lief het, sal jy sy woorde gehoorsaam, en dit is baie belangrik, Lukas 6 vers 46, wat help het julle noem my Here, Here, en julle gehoorsaam nie die woord, en nog skrifte wat het bevestig is Jakobus 1 vers 22 tot 25, Jakobus 1 vers 22 tot 25, en dan natuurlijk 2 Korintiërs 6 vers 6 en 7, 2 Korintiërs 6
vers 6 tot 6 en 7, baie, baie belangrik, dat, ja, jy, dit is ook die wil van God. Vertel jy, as jy weerstand wil bied in die vijand hier buiten, moet jy die Bijbel kan gehoorsaam, die wil van God doen, baie belangrik, jy sal die skrifte lees, dit is baie, baie belangrik, dat jy die Bijbel sal uitleef, in praktijk op jou leven sal neersit, en het uitleef naar buiten toe, dit is verskrikkelijk vir die Here belangrik. Dan jou wette en gebooie, baie belangrik, net twee skrifte, waar die Here sterk op my hart druk, is, dat die Here het nie, Jesus Christus het nie gekom om die wette of die profete ongeldig te maak, maar om hulle volle betekenis te laat kry. Wat sien jy as sonde? Wat sien Koert as sonde? En wat sien God as sonde? Dit is hoekom die wet en gebooie daar is, en die wet en gebooie het nooit verval nie, die gebruike van die wet het wel verval. Ons bring nie meer lammers en duiwe na die hoofpriester toe by die tempel, en hy snij die kele af, en dit is nou vergifnis van sondes vir ons. Jesus Christus het die lam vir ons geword, en jy bring jou sondes aan toe, jy belei dit, en Jesus is automatisch die lam wat vir jou geslag is, baie belangrik, maar hoe gaan jy weet wat sondes is, as God het nie vir jou wys nie, en dit is hoekom die wet en gebooie daar is, en God bevestig dit natuurlijk, met die volgende skrif, Matteus 5 vers 17 tot 20, Matteus 5 vers 17 tot 20, daar is die seun van die mens, die Christus, die seun van God, wat daar hard en duidelik vir ons kom sê, dat hy het die profete of die wette ongeldig gemaak, hy het hulle volle betekenis gebring, laat die wette staan, die 10 gebooie staan, 100%, wat vir ons leer, wat sondes is en wat nie, en dan ook Romeine 3 vers 20 tot 31, Romeine 3 vers 20, en vers 31, Romeine 3 vers 20 tot 31, Romeine 3 vers 20 en 31, dan kan jy ook daarby skryf Romeine 7 vers 1, Romeine 7 vers 1, Romeine 7 vers 7, Romeine 7 vers 7 en Romeine 7 vers 12, baie belangrike skrifte wat hiermee gepaard gaan, wat die Here natuurlijk baie sterk op my hart druk. Jy sal nie weet wat is sonde as God het nie vir ons wys nie, en daar sê die woord ook hard en duidelik, het die wet dan weggeval, deur die geloof beslis nie, deur die wet leer ons juist wat sonde is, baie belangrik, dit wat ek vir jou nou kom leer het. Dan natuurlijk die vrug van die Heilige Gees. Jy sal lees, wat is die vrug van die Heilige Gees in Galasiërs 5 vers 13 tot 26, daar sal jy sien hoe lyk die vrug van die Heilige Gees, daar sal jy sien wat is die sondige natuur, hoe en hoe hulle in teenstand met mekaar is, verstaan jy hulle, dat daar is een groot verskil, as jy jou deur die Gees van God, deur wie laat jy jouself lei, deur die Heilige Gees, of laat jy jou leer, lei deur die vlees, verstaan jy deur jou lichaam, na wie luister jy, luister jy na jouself, luister jy na Satan, of luister jy na God, en dis waar hy skrif, een groot impak het, wat ons ook kom leer, maar hoe lyk die vrug van die Heilige Gees, verstaan jy, en jy moet die vrug van die Heilige Gees natuurlijk kan uitleef na buiten toe, baie, baie belangrik. Dan die gawes van die Heilige Gees, ek het nou daarby uitgekom, 1 Korintiërs 12 vers 1 tot 11, elkeen van ons ontvang van die 9 gawes van die Heilige Gees, ons moet altyd onthou, as ons kyk na Jesus ook, dat onthou hy was die seun van die mens, hy het onbeperkte gawes van die Heilige Gees af ontvang, en Jesus het ook die mag gehad om sondes te kan vergewe, baie, baie belangrik, die mense sondes te kan vergewe, ons ontvang iedereen afsonderlik ontvang ons van die geestelike gawes van 1 Korintiërs 12 vers 1 tot 11 en dit is baie belangrik dat jy sal weet wat die gawes is en natuurlik die talent, die wyse, die gawes wat die Here vir jou gee kan uitleef en dis waar die gelykenis van die muntstukke ook inkom. Vertel jy vir een persoon het die Here 2 muntstukke gee vir een 5 en vir die ander een 10. Verstaan jy? Jy moet daai muntstukke wat die Here vir jou gee gebruik en jy moet dit gaan vermenigvuldig. Die dag wanneer Jesus Christus terugkom, gaan jy natuurlik rekenskap gee van die geestelike gawes wat jy ontvang het en wat jy daarmee gedoen het. Baie, baie belangrik en ek deel het natuurlijk hoe die Here my ook maak om leer wat dit aan betref. Baie, baie belangrik, dan die laaste, ek is amper klaar, is wat beteken het om te bekeer? Die Here sê jy moet bekeer. Bekeer, baie belangrik, as jy gaan lees, ek wil jy moet hierdie volgende skrifte neerskryf, vat een pen en papier, dan skryf jy dit neer, Sagaria 1 vers 4, Sagaria 1 vers 4, en dan Markus 1 vers 4 en 5, Markus 1 vers 4 en 5, dit kom alles neer om jou sondes natuurlik te belei,
Markus 1 vers 4 en 5, gaan kyk wat het die mense gedoen toe hulle by Johannes die Doper gekom het daar by die Jordaanrivier, hulle het hulle sondes bely en toe is hulle gedoop. Verstaan jy, baie belangrik. Dan Handelinge 26 vers 18 en vers 20, Handelinge 26 vers 18 en vers 20, jy moet jou bekering bewys met daar wat by jou bekering pas, en daar moet, jy sal ook lees in vers 18, dat jy moet die mense van die duisternis tot die lig bevry, van die gevangeniskap van Satan. Verstaan jy, Handelinge 26 vers 18 en vers 20, en dan baie, baie belangrik, as ons kyk na bevryding, en ons kyk, jy moet onthou, dat jou liggaam bestaan uit 'n siel, gees en 'n vlees uit, en as ons sonde belydenis doen, soos wat ons gewoond is om te doen, dit is waar die belofte inkom, in 1 Johannes 1 vers 9, wat God sê, hy is getrou en regverdig, dit wat jy met jou mond bely, hy sal jou vergewe vir jou sondes, en jou skoon was van al jou ongeregtighede, baie belangrik, hoekom? Want hy is natuurlik 'n regverdige God. Maar as ons kyk na bevryding, bevryding werk ons in die siel en geestesafdeling van 'n persoon se liggaam. En dit, een bewys van daai skrif wat ek daar kan neersit, is 2 Korintiërs 7 vers 1. 2 Korintiërs 7 vers 1, wat die Here ook sê, ons moet ons vleeslik en geestelik laat suiwer en heilig. Vertel jy, want daai beloftes is vir ieder en elk van ons. So dit is baie belangrik dat jy siel, gees en vlees natuurlik gesuiwer en gereinig sal word. En dis ook die raad wat Salomo ons gee in Spreuke 28 vers 13. Spreuke 28 vers 13. So erken, bely en distansieer van jou sondes en jou lewe, en dan sê die Here ook vir die vrou wat op oorspel betrap is, en selfs die man in die blinde wat die Here genees het in die tempel daar in Jerusalem, gesê, gaan uit en sondig nie meer nie. Vertel, dit was die opdrag van die Here Jesus Christus, nie gaan uit en geniet jou lewe nie, gaan uit en sondig nie meer nie, en hoe gaan jy weet wat is reg en verkeerd in die oë van die Here, en dit is hoekom die Bybel daar is, want dit is jou fondament, jou riglyn en kompas, om natuurlik die ewige lewe te kan beerwe, baie, baie belangrik. Onthou, 'n boom word aan sy vrugte geken, enige persoon wat voor jou staan, of hy wit, bruin of swart is, of hy Afrikaans, Engels, Soto, Zulu praat, aan 'n boom sal aan sy vrugte geken word. 'n Goeie boom kan nie slegte vrugte dra nie, 'n slegte boom ook nie goeie vrugte nie. Vertel jy, so as jy na enige persoon kyk, en hy vloek, en hy drink, en hy hoer rond, en hy haat, en hy is besig met afgodsdienst, en hy heilig nie sy Sabbatdag, nou weet jy mos nou 100% met wie jy te doen. Vertel jy, is Jesus Christus binne daai persoon, of is Satan in hom? En dis hoe jy onderskei, baie, baie belangrik. Maar as iemand voor jou staan, en hierdie persoon lewe die woord, hy respekteer God se woord, hy gaan kerk toe, en hy heilig die woord, hy respekteer, hy kyk na sy vrou en sy kinders, of sy kyk na haar man en haar kinders, en sy is opreg en eerlik, doen eerlik besigheid, doen niks skelm nie, dan dit die Heilige Gees wat binne daai persoon is, baie, baie belangrik, en so onderskei jy, 'n boom word aan sy vrugte geken. Nou, baie, baie belangrik, 'n skrif wat die Here op my hart druk, en ek sluit ook af met hierdie stuk, is 1 Johannes 3 vers 5 tot 10. 1 Johannes 3 vers 5 tot 10. 1 Johannes 3 vers 5 tot 10. Daar sê die Here vir ons, hoekom het Jesus Christus aarde toe gekom? Wat het hy hier kom maak? En hoe onderskei jy of 'n persoon die Heilige Gees in sy hart het of nie? Hoe onderskei jy of Jesus Christus deel van 'n persoon se lewe is of nie? Daai skrif praat klipsteenhard, en dis hoekom as 'n persoon sê hy is 'n kind van God, en hy bly in sonde lewe, dan ken hy die Here nie, hy het nog nooit van hom gehoor nie, en hy is van die duivel, vertel hy behoort aan die duivel, en dis baie, baie belangrik, Jesus Christus het die sondes kom wegneem, vertel hy, dis hoekom hy gekom het, hy het ons kom suiwer en heilig, en dis die vinnigste hoe jy natuurlik 'n persoon identifiseer, of Jesus binne hom is, en of die antichrist binne hom is. Julle sal ook lees in 1 Johannes 1 vers 6, 1 Johannes 1 vers 6, sê die Here dat, as jy sê jy is 'n kind van die Here, maar jy lewe nog steeds in duisternis, dit is in sonde, dan lieg jy, verstaan jy, jy die waarheid nie ontvang nie, verstaan jy, die waarheid lewe nie binne jou nie. So dit is baie belangrik, jy kan ook verstaan, as jy hierdie paar skrifte wat die Here dadelik op my hart kom lê, kan jy agterkom dat dit is nie grappies nie, en jy moet opreg wees en eerlik, onthou net, jy het een middelaar tussen jou en God, en dis Jesus Christus, dit is nie Koert en dan Jesus en dan God nie, jy het jou eie keuse, jou eie besluit, jy kom met opregte hart na die Here toe, en wees opreg. Ek sê altyd, as jy iemand verkrag het, sê dit vir die Here,
as jy iemand vermoor het, sê dit vir die Here, as jy gesteel het, as jy jou man of jou vrou verneek het, of jy het oorspel, of jy het egbreek pleeg, as jy foute gemaak het, sê dit vir die Here. Want Satan sit daar bo en hy weet ook van die aanklagtes wat hy ingebring het, omdat hy 'n aanklaer is, en God is 'n regverdige God, net omdat ons sy kinders, beteken dit nie, hy gaan ons kant te kies nie. God het nie witbroodjies nie, hy is nie aannemer van 'n persoon nie, net die volle waarheid sy jou natuurlik vry maak, en dis hoe die ketangs, wat Satan om jou voete draai, gebreek word, as jy die volle waarheid bely en opreg is van hart, en vergewe ook met mond en hart. Verstaan jy, as jy 'n persoon vergewe, Matteus 6 vers 14, 15, sê die Here vir jou, as jy ander mense nie kan vergewe nie, dan kan God jou nie vergewe nie. Nou ek weet nie van jou nie, ek wil graag vergewe word van die foute wat ek ook gemaak het hier buite. En dis waar het begin, deur om ander mense te vergewe, soos Jesus Christus ons vergewe, deur om ander mense lief te hê, soos Jesus Christus ons natuurlik lief gehad het. En onthou altyd, dat die probleem is die Godse skepingswerk, Efesiërs 6:12, ons vyand is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke bose mag in die lig. So die probleem is nie die skepingswerk van God nie, maar die boosheid wat uit die persoon het manifesteer, dit is die ware vyand hier buitekant. Dit is hoe jy identificeer, partykeer werk Satan deur 'n pa, of 'n oom, of 'n broer, of 'n oupa, om mense te bind aan sy okkultes, om seer en pyn en hartseer en ongemak te bring. En so kan hy deur 'n tannie werk, deur 'n niggie, deur 'n ma, verstaan jy, daar is altyd maniere hoe Satan manifesteer, en dis hoekom dit so belangrik is, dat ons na die geestelike aspek van ons geloof sal verstaan, op om melk drink in ons geloof, maar vleis sal eet in ons geloof. Verstaan jy, baie mense is 'n vlees, groot manne, en hulle doen goed vir self, hulle het geld, en hulle is altyd netjies, en hulle het alles van die beste in die lewe, maar weet jy, in is, as hulle klein babaatjies wat met melk gevoed word, ons kan nie vir hulle vleis gee nie, want hulle kan dit nog nie eet, hulle kan dit nog nie verteer nie. En dit is baie belangrik, dat die geestelike aspek van jou geloof, dat jy dit sal verstaan, dat jy opreg van hart is, en dit sal doen, nie verkoerd nie, nie vir ander mense hier buiten, maar dat jy dit sal doen, om hemel toe te gaan, opreg en eerlik. Onthou net, jou grootste geskenk ontvang jy klaar van die Here, en dit is, jy ontvang die Heilige Gees en jou naam is in die boek van die lewe geskryf. Dis waaroor dit vir God gaan. Dit gaan oor siele. Moet nooit jou seëninge in God kyk in wêreldse besittings. Jy moet onthou, alles wat jy voor jouself sien, alles wat jy voor jou sien, is net tydelik. Dit is nie vir ewig nie. Jou oë moet gefokus wees op die dinge van die hemel. Jou oë moet gefokus wees op Jesus Christus. Maak vir jou 'n skatkamer. Maak vir jou skatte in die hemel bymekaar. Baie belangrik. Onthou, jou hart is waar jou skat is. Vertel jy, as jou hart is, as jou skatte en geld en huise en karre en juwele en alles van die beste en boshuise en plase en strandhuise, as dit is waar jou hart is en alles gaan oor geld en oor wêreldse besitting, dan is dit waar jou hart is. Vertel jy, ek sê nie, jy mag dit nie hê nie, maar onthou, lewe Jesus Christus, hy klim met jou eie skoene, hy sit jouself in Jesus se skoene en gaan doen wat Jesus sou gedoen het, en jy sal vrug en seën dra in jou lewe. Weet, ek is altyd daar vir ieder en elk wat na hierdie voice note luister, my hande is oop, ek strek uit, onthou, om 'n Christen wees, is nie 'n one man show nie, ek is daar om te ondersteun, te bemoedig, te bid, en net te ondersteun waar ek kan. Baie, baie dankie, en mag die Here se perfekte wil in jou lewe geskied, nie Koert se wil, of Satan se wil, of jou wil, of ander mense se wil, nie, mag God se perfekte wil in jou lewe geskied. Amen.